Nader tot God en hy sal tot jou nader. Hierdie week se leefgewoonte van nader tot God of die aanleer van die nader tot God gebed is 'n binnegewoonte waar dit gaan oor ons verhouding met God en ons innerlike groei wat ons in ons pad saam met die Here het. Nader tot God beteken dat ons by God kom rus. Dat ons oorgee, kalm word, heel word, krag ontvang en vry leer leef. Die nader tot God gebed herinner ons aan wie ons is en wat God vir ons gedoen het. En ons leer dit in 'n ritme van drie dinge in hierdie gebed. 'n Oomblik van losmaak, 'n oomblik van vasmaak en 'n oomblik van verbintenis tot gehoorsaamheid. Losmaak is wanneer jy jou losmaak van sonde en alles wat jou nou pla. Wanneer jy vasmaak, gee jy jouself weer oor aan God en jy verbind jou opnuut aan die belangrike waarhede wat jy geleer het en deur jouself daaraan te herinner. Die gehoorsaamheid moment oomblik is wanneer jy jou gehoorsaamheid aan God bevestig en God se leiding vra om gehoorsaam te kan leef. Die wysheid in praktyk vir hierdie week is juis om hierdie nader tot God gebed hierdie week 3 keer te bid. So om wys te leef is om tot God te nader en dit prakties te doen. En ons gaan dit leer deur op hierdie gebed te fokus. Gaan sit op 'n stil plek en maak jou oë toe. Dink en bid oor iets in jou lewe waaroor jy bekommerd is of wat jy verkeerd gedoen het. Word nou bewus daarvan dat God jou hiervoor vergewe. Dink aan die verhaal van die verlore seun. Verbeel jou jy is die jongste seun en jy sien hoe jy na die Vader hardloop en hy vir jou wag. Sien in jou gedagtes hoe hy jou omhels. Dink nou terug aan 'n tyd in die verlede toe jy God se liefde ervaar het. Vertel die Here daarvan. Onthou die emosie wat jy ervaar het. Bid dat die Here jou sal lei om as 'n gehoorsame kind elke dag te leef.